Goeiemôre almal. Dit is vandag Dinsdag 21 April en hierdie week lees ek elke oggend 'n teks vir ons waar ons God sien as 'n herder of 'n skaapwagter. Vandag lees ek vir ons Jesaja 40 vers 11. Soos 'n herder versorg hy sy kudde. Die lammers maak hy bymekaar in sy arms en hy dra hulle teen sy bors. Hy sorg vir die lammeroeie. Hier sien ons 'n besondere sagte beeld van God die Vader. Hy word uitgebeeld as 'n herder wat sy lammers sagkens hanteer. Hy dra die lammers, die swakstes, die kwesbaarstes, naby aan sy bors. Dit beteken God die Almagtige, God wat die hemel en aarde geskep het en alles wat daarop is ook God wat jou dra, sagkens teen sy bors. Hierdie beeld wys vir my God is sag met ons swakheid. Kom ons bid vanoggend saam. Here, dankie dat U 'n sagte en sorgsame herder is. Dankie dat U ons dra wanneer ons nie meer kan loop nie. Here, help ons om ons swakheid na U toe te bring en dit nie vir U weg te steek nie. Ons bid dit alles in U naam alleen. Amen.